Ons het vandag een voorreg om met Dr. Jochie Bredenham te praat van Namibië, welbekende Bonsmara teeler. En dis lekker om jou te gesels, Jochie. Welkom tot die gesprek. Baie dankie, Jaapie, ook lekker om met jou te gesels. Jochie, ek dink net om weg te spring sal het goed wees as jy ons net so vinnig vertel van jou boerdery, vooral nou die Bonsmaras, net so 'n bietjie agtergrond, voor ons dan wegspring met die ander gesprek. Ja, nee, Jaapie, ons boer in die Kalahari Duineveld, dit is daar naby Stampriet, so 350 km suidoos van Windhoek, area met 'n relatiewe lae reënval, tussen 180 en 200 millimeter reën 'n jaar. So jy weet, is maar 'n nie kenmerkende beeswêreld nie, is 'n tipiese kleinvee wêreld. En boere het ook in die verlede baie kleinvee gedoen daar. Hulle doen nog steeds, maar natuurlik die bees kom ook in. 'n Sterk komponent van Bonsmara, goed aangepaste, veld aangepaste, geharde Bonsmara beeste in die Kalahari. En die mense doen eintlik baie goed met die bees in die Kalahari. Pryse tans in Namibië is natuurlik baie goed vir speenkawers. Jy weet, ons praat tussen 42 en 45 Namibian dollar. Dit is natuurlik 1:1 tot die rand op die veilings. En natuurlik ons pryse vir die osse, slagosse by Meatco, ons uitvoer abattoir. En natuurlik ook die lokale abattoir is maar allemaal hier by die R50 plus vir A's, A, B's en B grade. So ja, dit gaan eintlik baie goed. Behalwe vir die droogte gaan dit natuurlik baie goed met die vleispryse in Namibië. Ja, dankie Jochie. Miskien dan net, ek dink ons kom bietjie nader aan die teeling, as jy miskien net so ook net 'n oorsig kan gee, wat is jou teelbeleid in jou kudde? Jy weet, waarvoor selekteer jy en hoe selekteer jy? Ja, Jaapie, dit is by ons in 'n groot mate, so sekerlik op baie ander dele of meeste dele in die wêreld, speel die omgewing maar 'n baie groot rol in seleksie. En in die droogte tye van die natuur eintlik maar oor en selekteer vir jou. Maar ons kyk maar na 'n medium raam bees, uitstekende vel en haar, baie goed aangepas, uitstekende loopvermoë. As ons net kyk na die fisiese eienskappe of visuele eienskappe van die bees, ons neig definitief bietjie meer na die sanga tipe Bonsmara toe vir die warm ekstensiewe omstandighede. En natuurlik as ons kyk na produksiestelsel in Namibië, wissel tussen 'n speenkalf produksiestelsel en 'n os produksiestelsel. Osse nie van die voerkraal af nie, maar osse geproduseer vanaf die veld. Alles hang af van die speenkalf pryse. So ons soek maar 'n dier of in ons teelbeleid kyk ons na 'n goeie voorspeense groei, genoeg melk by die koeie, en ons kyk ook na goeie naspeense groei, goeie veldvoer omset op die veld, dat wanneer die prys goed is vir osse, vir ons uitvoer abattoir, dat mens diere teel wat die vermoë het om op die veld baie goeie veldweiding omset te handhaaf, GDT te handhaaf op die veld en goed uitgroei, dat jy daarom op 24 maande 'n karkas van 240, 260 kg kan uitslag. Dit is basies in kort waarna ons kyk. Goed, Jochie, uiteraard, jy weet, prof Jan Bonsma of iemand het gesê om te meet is om te weet, en deesdae sê ons ook measurement is management. So miskien kan jy vinnig vir ons sê, in jou opinie, hoe belangrik is meting vir jou, en dan miskien dan maar sommer die genomika afbring. Jou kudde is bekend daarvoor dat jy op 'n baie groot skaal genomiese inligting gebruik om vir jou te help in jou telingsbesluite. Ja, Jaapie, dit het ons natuurlik 'n tyd lank gevat. Ek het in die jare wat blikteelwaardes ingekom het. Dit is die jare wat ek ook met my stoetteling begin het. En dit het ons mos maar 'n tyd gevat, al ons teelers, om daardie teelwaarde konsep te verstaan. En deur die jare met die Bonsmaras het ons dit baie goed onder beheer gekry. En ek wil net hier ook noem dat ons nooit, en ek sien dit so baie algemeen by die teelers en ook boere, wat altyd 'n vergelyking wil tref tussen goeie stockmanship en natuurlik ook genomika. Dis mos nie die een of die ander ene nie.
As jy optimale genetiese vordering in jou diere wil kry of in jou kudde, dit geld moes nou vir enige ras en enige teeler of boer, dan moet jy beide daai twee pakkette by mekaar vroeg. Ja, ons het ook nou deesdae sê ons ook 100% meting of syfers en 100% visueel. Vooral wat het by funksionele bouvorm kom, né? Dis absoluut so. So ek wil maar net van die begin af sê, voordat jy kom by die genomika, moet jy daarom eers die algemene goed, die weidingsbestuur, die evaluering van jou beeste, die dekseisoene, die opleiding kry as in die Bonsmara systeem. So dis maar goedjies wat jy daar deur moet gaan voordat jy by die genomika kom, want genomika is mos nog maar net dit nog 'n hulpmiddel, 'n baie hoog tegnologiese waarde hulpmiddel in die bestuur en die verbetering van jou kudde. Nou ek wil net vinnig oor genomika ook, jy weet daar's mos natuurlik ook ander navorsing wat plaasvind, soos natuurlik beter KI resultate, met verbeterde hormone, vinniger genetiese intervalle of jy weet korter genetiese intervalle, ook natuurlik die invloed van koppelbulle wat jy kan kry en vinnige toename in meerderwaardige genetika. En natuurlik ook die verbeterde digitale tegnologie met ultrasoniese skanderingstegnologie. Ja. So genomika is baie belangrik. Dis natuurlik hoogs tegnologies, maar daar's ook ander navorsing wat plaasvind en wat alles bydra tot die verbetering van die kudde en natuurlik jou nasionale kudde. Ek wil net sê die Bonsmara Teelers Genootskap het 'n tyd terug in samewerking met veekundiges en natuurlik die genetici en die wetenskaplikes van onder andere Isa Stamboek 'n besluit geneem dat genomika is belangrik om die ras te verbeter en genetiese vordering toe te laat in die ras. Nou ek het van die begin af deelgeneem deur dat ek my diere wat die baie nageslag alreeds in die kudde het, nie net in myne nie, maar ook in ander kuddes en ook diere wat se teelwaardes al 'n redelike hoë mate van akkuraatheid het, ook aan die projek beskikbaar te stel en van die begin af deel te neem aan die genomiese projek. Maar ek het ook vir myself gesê, met deelname is een ding, dit is wat 'n mens doen as teeler, want jy wil graag die ras bevorder in die vleisbeesindustrie, maar dan moet natuurlik vir myself, vir my eie kudde en my produksiestelsels en natuurlik ook vir my kliënte, vir my kopers moet ek kan waarde byvoeg met genomika. Anderster is dit ook maar net nog 'n papier wat 'n mens ontvang en wat jy moet inlees op jou database. As ek kan aanhou praat, Jaapie, wil ek net sê ek het drie belangrike redes vir genomika wat vir my van groot hulp was. Ja, ek dink ons wil dit graag, jy weet, van jou hoor. Joggies, as jy reg sê, aan die begin moes ons spook en spartel om 'n sogenaamde verwysingspopulasie te kry, soos jy gesê het, waar jy hoë akkurate of hoë impak diere, soos ek dit ook baie keer noem, eers genomies te toets sodat jy daai verbande kan kry tussen kuddes en tussen die eienskappe se teelwaardes en die dier se genoom. En nou is ons regtig in 'n fase wat dit kan uitrol, wat ons al reeds 'n paar jaar doen. So ek dink dit sal goed wees as jy sê, as jy dan kan noem, jy weet, wat is daai faktore of daai redes hoekom jy dit so belangrik ag. Ja, ek doen dit graag. Ek wil graag dit doen op 'n voorbeeld van speengewig. Ja. Wat 'n groot deel van die Suid-Afrikaanse mark seker ook betrek. Jy weet, want primêr in Suid-Afrika is dit 'n speenkalf produksiestelsel en in Namibië is dit natuurlik speenkalf en 'n osproduksiestelsel, maar nou is ons baie gefokus op die speenkalf, hoë winste, vinnige kontantvloei omset. Ja. So ek gaan graag daarna kyk met my genomiese ontledings en hoe ek dit wil gebruik. Nou vir my is die belangrike ding van genomika is die voordeel wat dit vir my gee van die verhoging in die akkuraatheid van 'n teelwaardeberaming op jonger diere en natuurlik die verhoging regdeur die dier se lewe. Dit is vir my een van die heel belangrikste eienskappe wat ek gebruik. Ek kan ook sê dat die meeste bulle word op 3-jarige ouderdom verkoop op veilinge, dan op daardie ouderdom het die bul meestal, seker 99% van die kere, nog geen gewete nageslag nie. Dis reg. Met 'n lae akkuraatheidsvlak wanneer jy kyk na speengewig op daardie ouderdom, seker 30% en minder. Maar soos jy self weet, die akkuraatheid word baie bepaal deur, jy weet, dit wissel met oorerfbaarheid van die spesifieke eienskap, maar ek praat nou van speengewig hierso.
En op die koop toe is die teelwaarde wat van daardie jong bul op die veiling is niks anders as 'n mid-ouer waarde nie. So, en as ek nou sommer leuke taal kan gebruik, ek weet dis 'n elite funksie wat ons gaan deelneem is, ek sê daardie teelwaarde dra geensins by in die sin dat hy's nie geen gebaseer nie, hy's net met ouer gebaseer. Ja, dis reg. Ons praat hier oor die veral nou oor die maternaal, nê, oor die melk wat ons, dan ja, dis reg. Ja, ja. Ons praat daaroor. So jy het twee risiko's op daai ouderdom, of jy nou koop die bil koop en of jy hom verkoop. Jy het twee risiko's. Alreeds die een is die lae akkuraatheid van die teelwaarde wat vir jou nou 'n hoër gepaard gaan 'n hoër risiko gee. Dat hy nie gaan teel volgens wat die teelwaarde op daai stadium is nie. Natuurlik, hoe laer die akkuraatheid is, hoe hoër is jou risiko. Dis reg. Dat hy nie so gaan presteer nie. En die tweede ding is jy het 'n voorspelde teelwaarde, as ek praat nou van maternaal, wat niks anderster is as 'n mid-ouer waarde nie. En as ek dit so kan noem, Jaapie, hy is nie geen gebaseer nie. As hy nie genomies ontleed is nie. Ja, ons praat ook in die wetenskap praat ons van die sogenaamde Mendelian sampling. Met ander woorde, wat 'n sample van gene, dis wat die genoomtoets vir jou sê. Het hy die goeie of die swak gene van sy ouers af gekry? En ek dink dis presies wat jy sê. Sonder genomika op daai stadium of daai ouderdom, moet ons het nie 'n ander keuse as om 'n mid-ouer waarde te gebruik nie. Want as jy dit oor duisende diere gaan meet, gaan jy min of meer reg wees, maar jy kan nie die variasie meet. En dis wat die genoom eintlik vir jou sê. Goed, ek wil net 'n praktiese voorbeeld vir jou noem ook, Jaapie. Ek het na my veilingskatalogusse gaan kyk van 2017 en terug. Ja. Natuurlik is al daardie waardes met ouer waardes. Toe het ek weer gaan kyk na my veilingskatalogusse vir daai spesifieke waarde 2017 en aan. Jy weet, sê nou maar in 18 was net die bul getoets wat op die veiling is. Op 2019 is sy vader, sy moeder, heel moontlik sy oupa en sy ouma al genomies ontleed gewees. Ja, ja. Soos wat ek gevorder het in die genomika wat ek gedoen het. En ek kan vir jou sê dat omtrent nie 'n enkele bul op die veilingskatalogus se waarde vir se teelwaarde is gelykstaande aan die mid-ouer waarde nie. So dis presies wat jy sê. Nou druk ons uit die goeie en die swak geen waar hy geërf het. Dis reg, ja. Ja. So dit het 'n betekenisvolle verskil vir my gemaak. So. Indien jy met speengewig werk en jy kom op 'n veiling, jy het 'n veilingskatalogus en daar's 'n bul wat nie genomies ontleed is nie. Hy het 'n stamboom van sy ma en sy pa en hy daar 'n bietjie daar is al van sy ooms en tannies is al reeds blikteelwaardes voor bepaal. Praat ons maar van 'n 30% akkuraatheid van sy teelwaardes. Die oomblik as sy ouers genomies ontleed is, skuif daai waarde op na 54. Ek praat van gemiddelde waardes nou. Ja, en kyk, dit gaan ons nou afhang as sy ma byvoorbeeld 'n ou koei was waar sy nou sê nou maar 5 kalvers al gespeen het, dan help dit hom geweldig want dan en sy pa's natuurlik nou ook 'n kiddebul gewees wat dalk al dogters, heelwat dogters gehad het wat gespeen het. So, ja. Ja, dit is absoluut so. Natuurlik hoeveel gemeente nageslag ook van die ouers was speel 'n rol, maar die oomblik as jy die genomiese ontleding bybring, sit jy as jy kyk na gemiddeld as ons sou appels met appels vergelyk, sit jy daai persentasie akkuraatheid dadelik by. Jy beweeg van laag na gemiddeld. Ja. So jou risiko's verander van hoog na gemiddeld toe. So dit was vir my insiggewend. Onthou, ons praat van 'n speelkalkproduksiestelsel, tweedens ook die feit dat jy dan verder gaan met die genomika, as jy baie gou die verskil tussen 60% akkuraat by nie genomies ontleed oor 'n aantal generasies en baie goue 70-80% plus in die genomika akkuraatheidsvlak wat jy op kan werk. En dit het vir my nog al die jare van groot waarde gewees, want ek wou op my katalogus en in my nuusbrief propageer dat ons haal die risiko uit die aankoop van die bil uit. So ons verminder die risiko. So in kort, en as mens nie baie wetenskaplik praat nie, wil ek net sê dat groot gerusstelling vir die koper en die verkoper as ons kan 'n beter akkuraatheidsvlak daarstel
vir enige spesifieke eienskappe van 'n dier wat ons wil verkoop. Dis soos die verskil tussen om 'n motor met 'n motorplan te koop en net een daar op die backyard te koop sonder 'n motorplan. Dis presies. Ja. Ons doen dit nie met ons motors of met ons selfone of enige so iets nie. So ons behoort dit ook nie met ons beeste. Ek dink dis 'n baie goeie analoog wat jy gebruik. Ja. Die ander ding wat vir my baie sin gemaak het, Jaapie, is die eienskappe wat laat in 'n dier se lewe gemeet kan word en natuurlik ook die eienskappe soos melkproduksie en so wat geslagsbeperkend is. Ja. Dit was die feit dat ek dit met genomika baie vroeër akkuraat kan meet en voorspel. Het vir my groot verskil gemaak in my kinders. Ek gaan jou sê ook hoekom. Jy weet die feit van die saak is ons boer moes met vleisbeeste en ons wil net genoeg melk produseer om 'n optimale groei en gewig vir die speenkalf te kry. Ons wil nie te min hê nie, ons wil ook nie te veel hê nie. Een van die grootste probleme in die stoetbedryf en ek dink as ons met eerlikheid praat daaroor, is dit seker die navraag wat die meeste na SA stamboek toe kom en ook die meeste na die verkoper toe kom, is waarom sal my veilingbou se maternale waarde in 1 jaar so drasties verander? Ja. En die ongelukkigheid wat daarmee gepaard gaan. Dis reg. Nou ek is 'n absolute kenner op daai oproepe, want ek het dit ook al baie in my lewe ontvang. Ja. En presies daarom het die genootskap en ook SA Stamp ook hulle redelik sterk uitgespreek Jaapie teenoor korrektiewe paring vir melk. Ja. Jy weet soos jy self weet, dis nie geen gebaseerde en dis nie volhoubaar nie en hy is dan in die hoë risiko dat hy kort kan verander en hy kan baie verander ook. Dis reg, as jy 'n bul met baie hoë melk op 'n koei met baie lae melk sit, dan kan jy enigiets verwag alhoewel jy dan op daai stadium 'n ouer gemiddelde publiseer, kan hy the fall of the dice soos hulle sê in Engels van sy maas swak gene gekry het en dan gly hy net af van daai rigting. Kan natuurlik aan die ander kant toe ook gaan as jy gelukkig is, maar dis nie waar ons klagtes kry nie. Ons kry die klagtes van die verkeerde kant toe. Dis reg. Ja, dis die ouens sal nooit bel oor die positief nie of baie selde, maar sal vinnig vir jou na die negatief bel. Ja. Nou ek wil graag net sê oor die hartebeesbulkatalogus in 2017 en vroeër voordat ons enige genomiese ontledings gedoen het, maar wel op daai tyd was ons al omtrent 17 jaar in die stoetbedryf. Ons het al 'n klomp geleete nageslag gehad van verskeie bulle se seuns en verskeie koeie se kalvers wat op die veilinge gaan. Ja. Was die akkuraatheid van die maternale waardes tussen 40 en 50% gewees? Ja. Vandat ons begin met genomika in 2018, al die pad deur tot die laaste veilingskatalogus in 2020 waar daar ons nou die bul self is genomies ontleed, sy vader, sy moeder en heel moontlik grootvader en grootmoeder ook. Ja. Is die, maar hy self het nog geen gemeente nageslag op die grond nie. Net soos pre-2017 was die maternale waarde 66 en 72% akkuraat gewees. Ja. So dit is 'n wesenlike verskil in wat jy verkoop. Dis nie net 'n papierwaarde wat jy verkoop nie, né? Ja, dis reg. Verkoop gemoedsrus. Ja. En die speling in die teelwaarde hoe hy kan verander op daai akkuraatheidsvlak is net in ons ondervinding baie minder as wat hy verander het tussen die 40 en 50% akkuraatheid. Ja, uiteraard, ja. So, ons praat nou van maternaal, maar hierdie kan mense ook op ander eienskappe van toepassing maak. So, jy wil 'n werklike teelwaarde verkoop en jy wil so goed soos jy kan 'n voorspelbare teelwaarde verkoop wat so na moontlik sal teel en jy wil natuurlik ook die akkuraatheid saam daarmee verkoop of kom ek sê die hoogste moontlike akkuraatheid wat jy saam daarmee kan verkoop. En ons sien dit nie net op papier nie. Ons sien dit in die hoeveelheid die terugvoer wat ons kry en ons sien dit natuurlik ook wanneer ons die bil in sy nageslag op en die vordering en die prestasie van sy nageslag op plase gaan sien en op ander veilingskatalogusse wat dit aangebied word. So, dit is 'n werklikheid wat ons ondervind met die genomika wat dit vir ons gebring het. 'n Lastige ding wat altyd by ons was oor 'n lae akkuraatheid en mid-ouer teelwaarde op 'n veilingskatalogus
en die hoë moontlikheid van 'n telefoonoproep of 'n klagte of 'n verandering, al bel jy ou nie terug nie, jy gaan op SAB koers en jy sien presies waar jy wil is. Ja. So, dit het ons baie gemoedsrus gebring. Die ander ding wat ek wil terugkom, ek wil net vinnig terugkom na die maternale vermoë van die koeie en die rol van genomika daarin. In 2017 het 'n 4-jaar ou koe met 2 kalwe sonder enige genomiese ontleding van haar ouers of haarself was hulle akkuraatheid op speen se speenmaternale teelwaarde akkuraatheid tussen 40 en 50% op haar te wees loop. Van 2020, dieselfde ouderdom koei, ook 2 kalvers, genomiese ontleding self gedoen van haar genomiese ontleding, die ouers, die grootouers en baie kere ook, staan die akkuraatheidsteelwaarde tans tussen 70 en 77%. Ja. Dis 'n ongelooflike sprong. Nou, wat tradisioneel op hartebeesloop gebeur het, is dat ons het wanneer die koeie hulle 4de kalf gespeen het, dan was daai koeie geëvalueer oor die kwaliteit kalf wat hulle teweegbring. En dit is natuurlik maar speengewig op daai ouderdom onder die spesifieke omstandighede. Ja. Wat ons gedoen het is ek wil net vinnig sê daai stadium is die koeie tussen 6 en 7 jaar oud. Ja, natuurlik. Ja. Ons het gevoel 4 kalvers gee vir jou 'n goeie maatstaf. Om te kyk wat is die gemiddelde speenindeks. Ja. Van daardie koeie. Ons wou dit nie voor die tyd doen nie. Ja. Maar dan was hy alreeds 6 of 7 jaar oud, nê? En dan die speenindekse van tussen 90 en 94 het ons gewoonlik maar ernstig na gekyk en miskien uit die kudde uitgehaal. Ja. Omrede ons gevoel het die bydrae van melk tot speengewig binne enige omstandighede, ek praat nie van speengewig vergelyk tussen kuddes of tussen rasse of enige so iets, ek praat suiwer net van daai groep diere. En op daai stadium met ander woorde haar tydgenote, nê? Ja. En op daai stadium sy haar eerste kalf wat sy in 'n ander groep gehad is na tweede kalf heel moontlik as haar derde kalf hoor, heel moontlik as haar vierde kalf. So sy was al met verskillende groepe diere is sy geëvalueer teenoor hulle. Het ons dit gewoonlik uitgehaal. Dit daai tipe evaluering is nou gedoen op 6 tot 7 jaar, ek wil dit net bevestig. Vandat ons nou genomiese ontleding begin gedoen het tot nou in 2020, is die speenmaternale waardes natuurlik soos ek vir jou genoem het op 'n baie ouderdom baie meer akkuraat. Kan ons baie vinniger kan ons daai swak presteerders ten opsigte van gemiddelde speenindeks of kom ek sê ondergemiddelde speenindekse uit die kudde uithaal. Ons hoef nie eers meer vir SA Stamboek via Logix, via se per capita lys en via verskillende lyste te sien, maar sy het nou 2 kalvers onder 90 gespeen of sy's een onder nou, een bo, een net weer onder. Ons stel dit baie vinniger op nou met die akkuraatheid van die speenmaternale waarde van die moeder. En ons het baie vinniger haal ons daai onderpresteerders uit. Nou dit maak 'n geweldige impak op ons kudde tans en ons sien dit oral deur by stoetteelers en ook kommersiële boere wat bulle by ons koop spesifiek vir speenkalfproduksie. Ja. En natuurlik in Namibia wat mense baie deelneem aan speenkalfkompetisies. Ja. Ons het elke streek het 'n speenkalfkompetisie. Elke veiling het omtrent 'n speenkalfkompetisie waar wenners aangewys word en daar's verskillende kriteria wat hulle stel vir die wenners en dis verskillende veilinghuise doen dit. So ou weet presies hier hoe jou diere presteer vir speenkalfkwaliteit by die kommersiële boere. So dit het vir ons natuurlik 'n groot verskil gemaak in die genetiese vordering van ons kudde. Die derde en die laaste ding is hele pakket wat SA Stamboek tans aanbied dat as jy diere instuur vir 'n genomiese ontleding kry jy mos natuurlik die voordeel van die genomiese ontleding die van die teelwaardes. Ja. Jy kry natuurlik dan ook die myostatin mutasies word vir jou aangedui en natuurlik ook die poena of horingstatus van die dier. Daar's nog vele ander soos haarkleed ook. Ek praat nie van dit wat nou vir my belangrik is. So, jy het in een pakket, weet jy presies wat jy het in jou dier en dit help verskriklik baie met die bestuursaspekte van daai dier. Die poenas kan na die poenas toe gaan wat heterosigoties of homosigoties is, jou
myostatien mutasies kan miskien na 'n spesifieke trop gaan waar jy altyd net 'n dier, 'n bil wil miskien gebruik wat vry is van enige mutasie. Dit maak het vir jou baie, baie maklik. En natuurlik ook, wat ek voel, die feit dat daai inligting op FAB boels verskyn. Ja, ja, en dan natuurlik die ouerskappe ook, nee, wat 100% jy weet, opgelos word, of jy kan selfs vir 'n bil gaan soek in die databasis, wat as hy genoem is. Ja, natuurlik, jy weet dat daar, jy werk nie op 'n basis van uitsluiting nie, jy werk op 'n basis van dit is die insluiting, ja, maat. Dis reg. Ja. En, maar ek wil ook sê, die feit dat dit op SAB boels die data beskikbaar is, dra ook baie tyd by tot die integriteit van die teler en die ras. Jy kan daar gaan en jy kry presies as dit deur die SA standboeksisteem gegaan het, ergonomiese ontleding, daai data is dan ook alles daar beskikbaar. Ja. En jy weet presies wat is die status van die dier wat jy koop, bovenbehalwe met die inligting met die teler vir aan jou verskaf. Jy kan dit verifieer op 'n ander platform ook. Ja. So ek wil sommer so informasie inkry Joggie die met Bobby en so aan het ons nou 'n fasiliteit by SAB Pools geskep wat jy kan foto's oplaai die teler en selfs 'n skakel na 'n video toe van die dier. So ek dink dit is opwindende tye wat dit ook aan betref. Ons dis nog 'n bietjie in 'n toetsfase, maar ons is regtig opgewonde daaroor. Ek dink dis ook 'n bietjie 'n game changer dink ek. Omdat ons ook die waarde van funksionele bouvorms sien, soos jy dit reg gesê het. Jy kan nie net weghardloop met die een deel van die wetenskap en nie ek wil baie keer sê common sense by die agterdeur uitgooi. Ja, dit is absoluut so. En weet jy, Jaapie, ek dink SAB Pools is 'n bekende platform vir die teler. Ja. Dis is vir hom goed om alles daar te gaan sien. Ek dink, en ek praat uit my eie omstandighede, ek wil nie die video op Facebook sien, die foto op Instagram en die data op SAB Pools nie. Ja, ek sal ook, ek verkies ook om een sentrale platform te hê waar ek alles van die dier kan sien. Dis reg. En ek wil 'n interessante ding noem ook, ek wil net Bento Farm hier inbring. Ja. Ook ek is nie 'n expert op GenePro nie en dit is nie asof ek daai baie dit gebruik nie, maar dit is tog ook interessant dat GenePro is een van die min programme wat wel wanneer hy 'n bil uitkies vir jou, jy weet, maak hy gebruik van die akkuraatheidsvlak van daai eienskap. So as die bille presies dieselfde teelwaarde op hun eienskap het, as ek dit dan gaan hy 'n voordeel gee vir die hoër akkurate bil. Ja. Vir die hoër een. En dit is mos net eenvoudig reg so. Ja. Dit is risikobestuur soos jy net nou gesê het, né? Dit verander jou risikobestuur op daai dier. Dit verander risikobestuur in 'n groot mate. Jy weet in enige besigheid speel risikobestuur 'n baie groot rol. Dit is mos nou maar oral so. Moenie daai risikobestuur net reken as gaan dit reën of nie reën nie of gaan dit genoeg reën of nie genoeg nie. Dit is een deel van risikobestuur, maar dit gaan baie verder in jou boerdery ook. So ek moet sê dat die genomika het vir my 'n klomp deure oop gemaak wanneer dit gaan oor hoe kan ek my kudde geneties verbeter in die kortste moontlike tyd. Ja. En jy weet natuurlik ook, jy weet jy kan mos nie net op die genomika werk, ek wil net weer bevestig die stockmanship, nog steeds die aanteken van jou eienskappe, jou rekordhouding, jou prestasietoetsdata. Daai goeders is mos maar alles die basis van genomika. Genomika volg ons maar net op dit. Ja, maar dit is 'n belangrike, baie belangrike deel van teeling. Dit sal natuurlik nog meer belangriker word. Ek wil ook net een ding sê, ek was altyd onder die indruk en ek het regtig daai feel good feeling gehad dat as ek my veilingsbulle genomies ontleed, dan draag baie by tot die basispopulasie of die verwysingspopulasie. Min het mens natuurlik besef of ek het natuurlik net nie sinvol gedink daaroor nie, dat 'n groot deel van jou bulle op die veiling word na 'n kommersiële kuddes verkoop. Dis reg, dis nie die waarde terug nie. Ja, ja. En dis hoekom ek vandag heeltemal anders daarna kyk en baie meer moeite doen om my koeie
Dis natuurlik deur die bank almal genomies te ontleed, ja, vir al die hoogsprestierende koeie wat dis reg jou ou een, dis reg, ja. Ja, jy het nou die een eienskap wat jy nou genoem, jy weet langslewendheid of produktiewe kuddelewe, wat ook natuurlik 'n rol speel by die melkbedryf praat hulle van voluntary versus involuntary culling. Voluntary culling is waar die boer besluit en involuntary culling is wanneer die koe jouself uitskot. En jy wil eintlik jy moet op 'n stadium kom wat jy die besluit moet maak en die koe moet nie jy weet val onder jou produksiesisteem of jou omgewing waar jy boer nie. As dit moontlik is, ja. Ja. En dit is ek dink maar die volgende stap ook op harte wees loop en dis hoe kom ons die ouer koeie nou al hoe meer inbring. Al ek het sê miskien nog net een kalf oor en moontlik sal hy op die veiling kom of nie, speel nie 'n rol nie. Ek dink die verwysingspopulasie is baie belangrik om daai tipe koeie in te bring. Om vir ons die ontledings vir die ras natuurlik so sinvol en akkuraat as moontlik te maak. Ja, so ek verstaan heeltemal dat mense dink soos wat ek gedink het in die begin, jy dink jy doen 'n goeie ding met ten minste is al jou bulle op die katalogus, dit is natuurlik waardevol, maar jy kan ook meer waarde byvoeg natuurlik. Die koeie interbring. Dit is maar ek dink die boodskap wat ek ook vir teelers van alle rasse, vleisbeesrasse kan sê, jy weet, as hulle na die genomika kyk om dit natuurlik te doen. Ja. Dit is ongelooflik hoe akkuraat daai teelwaardes vir daai koeie word as hier 9-10 kalvers alreeds het. Absoluut. Het die genomies ontleding en 4-5 van daai kalvers is alreeds genomies ontleed. Dis ongelooflik. Ja, nou begin daar seuns op partykeer terug, jy weet, nou, as daai seun byvoorbeeld in 'n groeitoets was en hy's geskandeer of wat ook al, dan begin daai seun nou weer terugdra tot haar akkuraatheid soveel te meer as hy beide genomies getoets is daaraan in die proses. Ja, ek dink die ideaal sal seker wees vir die bonsmare. Hulle was nou eerste gewees om die genomika daar te stel en die eerste ras om dit, weet basies dit vleisbeestras om dit nou te dryf. Dit sal seker ook 'n goeie ideaal wees vir hulle om te sê as daai katalogus, hulle moet die eerste ras wees wat die hele katalogus daai rooi logos op daai GT genomies merker verryte teelwaardes ja, dis seker waarna hulle sal moet waarna ons sal moet streef ja. Jochie, baie dankie, ek waardeer regtig jou insigte en jy, ek meen jy prakties op die grond jy weet jy hoe hierdie tipe tegnologie invloed het en ook soos jy tereg gesê het, jy moet die omgewing skep sodat die dier ook sy genetiese vermoë tot uiting kan bring en dit moet volhoubaar wees oor tyd en meting bly belangrik want daai verband tussen die genoom en die meting sal altyd daar moet wees, anders gaan jy uit petrol uitloop, kan ek maar sê, oor die lange duur. Ja, dis 'n absolute groot plesier. Ek dink die ek wil nou nie hierso kommersiële punte probeer verdien vir die bonsmaras nie, maar die bonsmaras met sy verpligte prestasie toetsing in sy streenkering en natuurlik die tegniese komitees beide Suid-Afrika en Namibië wat baie sterk is. Maar ook natuurlik die ideale ras om vinnig in die genomika in te kom want hy het heeltyd ondersteunend tot die dier het hy daai prestasie toetsmeting wat op die nageslag verpligtend is. So dit behoort vinnig te vorder. Ja. Jochie, baie dankie. Ek waardeer regtig jou tyd in Suwan en sterkte met die boerdery en mag die reën maar op 'n gereelde basis kom van nou af vorentoe. Baie dankie. Geniet Bloemfontein. Ons praat weer, né? Daar's hy. Dankie Jochie, baie dankie.